Ons gesels vandag met Joe Black. Ons Suid-Afrikane is so geneig om te sê ons ken iemand. Terwyl die waarheid is, ons weet van mense, ons ken hulle nie regtig nie. Mag ek vir jou vra, wie is Joe Black? Wow, daai is die eerste keer wat ek dit hoor en ek hou daarvan, want dit is die reine waarheid. Joe is net 'n doodnormale man, pa van 2, wat 'n massiewe passie het vir musiek en mense. Wat is die Be That Guy beweging? Dis 'n organisasie wat ek 'n hele paar jaar terug begin het, waar by skole omgaan. Dis waar het begin het en motiverende praatjies doen om weer, jy weet, waardes in skole te probeer herstel. En dit het toe uitgebrei in 'n liefdadigheidsorganisasie en nou is ons op die plek waar ons vat jong tienerseuns op kampe en probeer, jy weet, half manne uit hulle uitmaak. Die hele samelewing het die hele vaderfiguur so probeer versleg. As jy selfs op TV sien jy hoe hulle die mans, jy weet, half afmaak. En ek dink daai om mans weer te kry op te staan vir respek en eerlikheid en loyaliteit en daai tipe goeders wat ons behoog. Joe, jy het 'n kenteken of dan 'n logo. Ek wil weet wat dit beteken, want dit is nou so 'n soort van 'n kruis. Ek wil net vir ons luisteraars verduidelik, as hulle nog nie dit gesien het nie. En dan is daar 'n skoppenaas, dit is 'n ys of spuits, en 'n anker aan die regterkant. Wat simboliseer dit? Wel, die anker simboliseer obviously om permanent geanker te bly in dit wat jy glo. En dan die boonsteen is eintlik 'n grap, die spuits, oor dat mense my Jack Black of Black Jack en Blue Jack en al hierdie tipe goeders noem, maar die oop spasie is die belangrikste ene. Dis die een wat sê, jy kan my nie definieer nie, jy kan my nie in 'n boks sit nie, moenie 'n label om my nek hang nie, ek is wat ek wil wees. En dit is in al jou musiek? Hoop dit kom deur in my musiek. Ek wil die boodskap so oordra dat die ou nog steeds met sy, jy weet, in 'n kuierplek hand omhoog kan staan en saam sing. Jy is in 2018 aangewys as Suid-Afrika se seksiese man deur die vroue tydskrif Sari. Hoe het jy hierdie ervaring hanteer of beleef? Ja, daai was nogal, ek en my vrou het in die kar gery en toe kondig hulle dit aan, so dit was nogal snaaks, want ek luister hier so Ryk Neteling in 7de plek en al hierdie goeters en toe hulle nou sê die mooiste man is Joe, toe besef ek my ma het dalk soveel SMS'e gestuur dat dit kan nie anders wees dat ek ben nie. Jy het 'n nuwe enkelsnit en dit gaan sommer in 'n video ook beskikbaar wees, Spring. Spring, ja, iets wat my opval, dit is live. Daai liedjie was opgeneem by die grootste aand wat ek dink in my loopbaan nog is. So ver laas jaar November het ek die voorreg gehad om die Sun Arena saam met Rowan Ash uit te verkoop. En ons het nie gedink ons gaan 2000 kaartjies verkoop nie, en toe daar gaan 8500 mense op. Dit was 'n belaglike aand. En toe ons daai hele aand net so opgeneem en nou jy in inperking waar daar nie vertonings is nie, is daar geen beter tyd om nou 'n live album uit te sit nie. Waaroor gaan Spring? Spring is daai vat 'n kans. Jy weet, jy gaan eendag oud wees en op jou bed sit en wag om dood te gaan, terwyl ons eintlik soveel geleenthede het om, jy weet, jy's een besluit weg van 'n totale ander lewe. En ek dink spyt is een van die simpelste goed wat ons ronddra vir al die kansse wat ons gemis het. So Spring gaan daaroor. Jy weet, kom ons begin oor, kom ons doen dit weer. Ons luister graag na Spring. Welkom by jou eerste tree, welkom by die begin. Hier is die oomblik waarvoor jy gewag het. Jou toekoms lê oop en bloot, verlede is net 'n woord. Môre kan wees net waarvoor jy gehoop het. So kom ons vat a kans en kyk net wat gebeur. Al wat ons ooit berou is dat ons bang was vir probeer. So spring, daai kyk oor die afgrond, jy sal sien jy het vlerke, waarvan jy nog nooit geweet het. Jou nader nooit, iets in jou fluister, dis nou of nooit. So spring,
gegee. Dalk vaar het net nog een tree. Vandag is die môre waarvoor jy gewag het. So kom ons vat 'n kans, 'n kans en kyk net wat gebeur. Al wat ons ooit berou is dat ons bang was wat probeer. So spring. Kyk oor die afgrond, jy sal sien jy het vlerke, waarvan jy nog nooit geweet het nie. Voel jy die drome wat jou nader nooit, iets in jou vlees dat is nou of nooit. So spring, daai kyk oor die afgrond, daai kyk oor die afgrond. Kyk oor die afgrond.